Mense is geneig om te hamer op hoeveel katte is hier, hoeveel katte is hier, maar hulle weet nie hoe groot die perseel is nie, hulle weet nie wat die katte eet en wat se kondisie die katte is, waar hulle vandaan kom, hoekom hulle hier is nie. So nou vir my om te sê hier's 20 katte, is nou net om 'n oproering te veroorsaak. So dis hoekom ek die hele perseel so ingerig het. Dat niks kan uit nie en niks kan in nie. Die slaapplek vir die katte wat nie lief is vir slaap buite in die klein hokkies en so nie. So hulle het hulle eie kathuis met beddens en slaaprakke en krappale en alles. En in die aande maak ons nou maar net alles lekker toe dat dit snoesig vir hulle is. En in die somer los ons alles oop en in die dag is alles oop. So hulle kan in en uit soos hulle wil. 2de of 3de Desember 'n katte Kersfeespartytjie. So dan is ingangsfooi is speelgoed of katgoedjies en dan voor hulle by daai hek inkom, is dit katkos en dan bring hulle piknikmandjies en almal kom sit en kuier die dag. Ek laat bak katte Kersfeeskoeke en alles wat oulik is. Ons het eet en drink goed en dan kan die hele publiek kom kuier. Die mense weet nie wat ek doen of wie ek is of hoekom ek dit doen nie. Mense is mos maar geneig om te dink die mal ou ding hier op die hoek met haar klomp honde. Maar niemand vat die vrymoedigheid om vir my te sê, "Kan ek by jou kom koffie drink en net hoor hoekom dink ek jy mal is? Laat ons net dit kan uitsorteer." Want wanneer hulle dit doen en hulle besef wie ek is en wat ek doen en hoekom ek dit doen, dan sal hulle sien, weet jy, ek kry eintlik niks daaruit nie. Dit kos my alles wat ek het, tyd, geld, energie, en ek is bereid om dit te doen. So, is dit vir jou dat mense nie omsien na hulle diere nie? Dit is 'n algemene ding, veral in die lokasies en dan wanneer mense trek en hulle kan nie meer die diere akkommodeer nie, want baie komplekse verkies geen diere nie. En dan sit daai mense met die diere. Nou uitsit is nie altyd die opsie nie. Miskien kan ons 'n huis kry. Ons sit baie diere ook uit wat ons nie huise voor kry nie. En die wat nou hier is wat nie huise kry nie, is op vir aanneming vir tot en met hulle kry. Ja.